Goeiemôre broers en susters. Baie welkom vanoggend hierso. Ook die wat saam met ons inluister op die internet, mag jy ook vanoggend saam wees in die Here se naam beleef as 'n geseënde tyd. As daar vanoggend mense is wat saam met ons kuier vir eerste keer of sommer net nuuskierig is, weet dit gebeur gereeld dat ons mense kry wat net kom inloer, van jou vanoggend baie welkom. Mag die Here jou seën vanoggend en mag jy regtig veilig voel en geseën voel. Hierso waar ons by mekaar is. Ons gaan in sonoggend nou 'n bietjie begin werk met metafore. En metafore het ook sy tekortkominge. Vanoggend gaan ons 'n bietjie kyk na water en vir die volgende paar sondae tot so einde September, begin Oktober, dan gaan ons weer met 'n ander reeks begin en ek en Reinder doen dit saam in die oggende. Gister gesels ek met 'n paartjie wat ek gaan trou en sy het so mooi beeld gebruik en ek het dit al gehoor van tevore, maar sy het my herinner daaraan dat Sondag as ons hier by mekaar kom, is hierdie byeenkoms of hierdie samekoms of hierdie erediens is soos 'n hawe waar jy in die week met jou bootjie uitgaan en dan Sondag dan kom jy hier en dis net 'n plek van rustigheid waar jy toegerus word, 'n bietjie die bootskrop om weer die week te gaan vaar en ek hoop regtig waar dat dit jou ervaring ook volgens sal wees dat ons as ons mekaar toerus uit die woord van die Here dat jy weer reg sal wees vir hierdie week wat voorlê. Het 'n paar afkondigings, wat ons nou wil doen en dan 'n bietjie later weer. Ons gee blomme elke week vir mense wat ons dink meelewing nodig het van 'n aard. En ons wil volgende hierdie blomme vir Anneke van Milligen gee. Baie van die weet dat sy nou regtig lank sukkel met haar rug en sy trek baie swaar. En Anneke en Bart, wat saam met haar hierdie ding deurgaan, ons hoop dat julle hierdie blomme sal geniet en sal weet dat ons regtig waar aan julle dink en vir julle bid ook. En dan... Ja, dis al vir nou, dis sal 'n bietjie later die res van die dinge aankondig. Gemeente, ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Genade en vrede vir julle van God ons Vader deur sy Seun Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing vanoggend lied 205, is so 'n mooi lied wat so duidelik oorkom en wat so mooi lofprysingslied is en die gedagte wanneer ons sing ook is om onsself, ons harte terug tot die Here ook vir wanneer ons kom by sy woordverkondiging en net om sy naam groot te maak en ons bring die lof aan die Vader vanoggend in sy drie eenheid en kom ons staan as ons dit doen en daarna gaan ons saam ons geloof bely wat ons deur al die eeue heen nog saam in glo. Thank you.
Gemeente, ons bely die eenheid van ons geloof en dis nodig om het saam te vat en om dit hierdie goed ook in ons hart leef. En volgend kan jy in jou hart hierdie woorde saam sê, want dis iets wat ons van die tweede eeuw af al sê, maar dit is wat Christene glo en ons gaan nie hiervan af afwyk nie. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons sit. Vir die van u wat 2 weke terug ons oggendbijeenkomst bygewoon het, sou onthou dat ons gesê het, daar is hoofsaaklik 4 verhoudings stikken geslaan in Genesis 3 met die sondeval. God en mens, mens met self, mens met mens en mens met natuur. En regdeur die Ou Testament sien ons pogings om nader aan God te kom. Hy is offers gewees en reinheids en ceremoniële wette en al hierdie dinge het die volk gehad om naby aan God te probeer kom en een keer 'n jaar in sy tempel te probeer kom as jy nou die geskiedenis onthou. En natuurlik vind hierdie ding sy hoogtepunt en ons het gesê Christus is die een wat hierdie mure weer kom afbreek het, wat ons opgebou het, nee, tussen God en mens, mens met self, mens met mens en mens met natuur. En ons is dankbaar daarvoor en so volgend wil ek jy moet ook net hoor op niet weer na of aan die hand van Exodus 20. Nou dat die mure afgebreek is, wat is God se wil vir my? Hoe wil hy hee, moet ek leef na aanleiding van wat hy vir my gedoen het? En dan gaan ons lied 2, 4, 5 sing, wat so mooi lied is, wat sing van die verlossing en hoe ons ook net aan God die Vader die lof bring vir wat hy aan ons gedoen het en hoe ons nou probeer om 'n lewe te lewe wat ons sê, Here, maar dankie vir wat hy vir my gedoen het. En jy kan jouself ondersoek vir oggend of jou lewe in ooreenstemming is met dit wat ons hierso sê. Ons begin met 'n belydenis, wat sê, ek glo met my hart en bely met my mond, dat daar net een God is. En hoor hierdie eienskappe van hom, hy is ewig, onbegryplik, onsienlik, onveranderlik, oneindig, almagtig, volkome wys, regverdig, goed, en die alleroorvloedigste fontein van alles wat goed is. Daarom wil ek geen ander gode in die wêreld dien nie. Eerste gebod. Daarom wil ek my God op geen ander manier aanbid as wat hy in sy woord vir my leer nie. Tweede gebod. Daarom wil ek nie self sy heilige naam laster of luister as ander dit doen nie. Die derde gebod. Vierde een. Daarom wil ek ywerig met my medegelowiges saamkom om sy woord te hoor, hom te loof en te prys, saam te bid, sy seën te ontvang en ook offergawes te gee vir die uitbou van sy kerk en in hom my rus te vind. 5. Daarom wil ek aan almal wat hy oor my as gesagspersone gestel het, alle liefde, eer en trou bewys en aan hulle gehoorsaam wees. Nee, dit gaan oor ons gesagsuitoefening. 6. Daarom wil ek nie my naaste met woorde, gebare of die daad onteer, haat, beledig of doodmaak nie. 7. Gaan oor die kosbaarheid van verhoudings. Daarom wil ek rein binne en buite, die wil ek lewe. 8. Oor die kosbaarheid van besittings. Daarom wil ek nie gierig wees en iets van 'n ander op enige manier steel nie. 9. Oor die kosbaarheid van die waarheid. Daarom wil ek altyd die waarheid praat. Niemand se woorde verdraai, kwaadstook, skinder of ander onverhoord veroordeel nie. En 10. Omdat ek God se liefde ken, wil ek daarna strewe om net sy wil te soek en nooit 'n begeerte teen sy wil in my laat groei nie. Ek wil sy liefde met liefde beantwoord. Nou, hier is die ding. Uit onsself kan ons dit nie doen nie. Nou, ons sê dit vir onsself, maar ons het God se gees nodig en God het ook vir ons sy gees gegee en maak dit nou moontlik nie om dit vir ons te doen. En kom ons antwoord met lied 245, so mooi lied, op dit wat ons nou gehoor het en ons eer die Vader vir dit wat hy vir ons in ons lewe gedoen het.
Gemeente, kom ons bid nou saam. Ons getroue God en hemelse Vader, Here, dit is vir ons groot vreugde om in so 'n week, aan die begin van 'n nuwe week, te sê, maar ek wil saam met gelowiges hierdie dag begin. Vader, want hoe wonderlik is dit om saam met ander die naam groot te maak. Om saam met hier te wees en vir 'n oomblik in hierdie week wat voorlê net rustig te raak en net ons opnuut weer kom bevestig waar ons vrede en ons hoop en ons verlossing vandaan kom. Vader, ons het begin volgende deur net te sê dat ons hulp kom van U af. En nie net vandag of vir hierdie samekoms of byeenkoms wat ons hierso het nie, Here, maar vir elke dag sê ons kom ons hulp van U af en ons kyk na die berge en ons weet, Vader, dat U vir ons goed is en ons hulp kom van U af. Vader, U seën ons met al wat ons nodig het. Ook vir vanoggend sê U, is U teenwoordig, want waar 2 of 3 gelowiges by mekaar is, daar is U by ons. En vanoggend is ons so baie hier by mekaar. Maak dat ons U seën kan ervaar. Here, ons kom erken vanoggend dat daar van ons is wat hier sit vanoggend, of wat luister, wat nie op die oomblik U seën in terme van wêreldse gesondheid ervaar. En ons kyk vas in dit wat ons nou beleef, dit wat ons nou ervaar, en hierdie siekte of beproeving wat nou oor ons pad kom, en dan maak het ons moedeloos partykeer, Here. Ons kom erken dat ons sukkel dan om na die berge te kyk. Maar dis juist in hierdie tye, Vader, wat U van ons vra om na die berge te kyk, want ons weet dat ons hulp van daar af kom. En daarom bid ons vanoggend vir ons gelowiges, Here, wat ons weet, swaar trek, wat mense onlangs aan die dood afgestaan het, wat op die oomblik die beproeving van kanker het, rugpyn soos ons gehoor het, enige skeet, Vader, wat ons laat moedeloos voel. En dan weet ons, en U herinner ons, Vader, dat al hierdie dinge ons geloof mooi maak, en U het juist vir ons mekaar gegee om mekaar te herinner daaraan, dat geloof juist mooi gemaak word binne in hierdie tye. Ag Here, wil U net vir hierdie mense wat dit so nodig het, die hand laat voel, ook in hierdie tyd. Vader, ons kom doen voorbinding vanoggend, ook vir die woordverkondiging. Vader, ons lees dit elke dag, en ons loop met U in ons gedagtes rond. Ons besef dat U die enigste Here is, en buiten U wil ons niemand anders aanbid nie, en wil U vanoggend, deur die Gees ons vorm, vir ons nuwe gedagtes gee rondom wie U is, dat ons U hart beter kan verstaan en dat ons 'n lewe kan gaan lewe wat tot eer van U naam is, want dit is hoekom ons bestaan, Vader, om U te eer. Dit is hoekom vir ons U wet gee en U woord gee om te sê, maar dit is hoe jy my kan eer. Rus ons vanoggend toe, Vader, om juist dit te besef en te beleef. Ons bid hierdie dinge en ons vra dit in die naam van ons verlosser, Jesus Christus alleen. Amen. Gemeente, Psalm 1 praat ook van die woord wat ons lig en lei. En kom ons sing dit nou, voordat ons die Bybel gaan lees. Kom ons sing Psalm 1 vers 1 en vers 2. En dan gaan ek vir ons uit die woord van die Here lees, of het verduidelik waarmee ons begin en wat hierdie metafoor reeks oor gaan. Psalm 1 vers 1 en vers 2.
Goed gemeente, jy kan slag oopmaak by Jesegiel 47, dit is ons skriflesing vir vanoggend. Jesegiel 47, en ek wil net ietsie sê vooraf, voordat ons dit gaan saamlees vanoggend. Ons begin vanoggend met 'n reeks oor metafore wat in die Bybel voorkom, oor wat kerk is, en die bedoeling daarvan is, om net vir onsself weer te sê, maar wie is God, nee? Bietjie sy hart weer te leer ken ook, oor wat sy wil is vir die kerk, en hoe die kerk dan sy roeping en taak kan uitleef. Dit is net weer om nuwe definisie aan ons gemeente te gee, aan die hand van metafore. En so, week of twee terug, was ons by Prof Cassie gewees, ons het op einkoms gehad van predikante, en daar het hy ook gepraat van hierdie metafore, en van water wat vloei. En ons begin vanoggend dan met hierdie metafoorreeks, en ons gaan bietjie kyk na hierdie beeld van water, en is so'n mooi beeld wat al begin in Genesis, en ons tref hom ook aan hier in die einde, in Openbaring. Nou, wat sikkel, het al, daar is hy. En ons tref hom aan in Openbaring reg deur die Bybel. Kom ons lees, dan gaan jy verstaan wat hier aangaan. Die man met die meetstok het my teruggebring na die ingang van die tempel toe. Toe sien ek daar kom water onder die tempel se drimpel uit aan die ooste kant. Die tempel het oos gekyk. Die water het regs van die tempel weggeloop, suid van die altaar verby. Die man vat my toe by die noordpoort uit en om na die buitenste oospoort toe. Daar syfer die water toe regs langs die poort uit. Die man het oos gestap en met die maatlyn wat hy by hom gehad het 500 meter afgemeet van die oospoort af. Toe laat hy my deur die water loop. Dit was enkel diep. Hy het nog 500 meter afgemeet en my deur die water laat loop. Dit was knie diep. Hy het nog 500 meter afgemeet en my deur die water laat loop. Dit het tot by my heupe gekom. Toe meet hy nog 500 meter, maar toe was die water 'n stroom waar ek nie kon deur nie. Die water was diep, sodat 'n mens sou moes swem. Dit was 'n stroom waar 'n mens nie deur kon loop nie. Die man sê toe vir my, "Sien jy dit, mens?" Hy laat my toe al langs die stroom terugstap. Terwyl ek so terugstap, sien ek daar staan groot, hoë bome weerskante op die stroomse wal. Die man het vir my gesê, hierdie water loop weg na die streek oos toe en af na die Jordaanvallei toe, waar dit in die dooie see sal inloop. Wanneer dit in die dooie see inloop, sal die water van die dooie see vars word. Waar die strome kom, sal dit wemel van al die soorte diere en sal daar baie vis wees. Die water loop af na die dooie see toe en sal die see vars maak. Waar die stroom kom, sal alles lewe. Daar sal vissers langs die dooie see staan, van Engedi af tot by En Eglaim. Dit sal 'n plek wees waar hulle nette droog maak. Daar sal net soveel soorte vis wees as in die groot see en net so baie. Net die water en die morasse en kuile langs die dooie see sal nie vars word nie. Hulle moet sout bly. Weeskante op die wal van die stroom sal allerlei vrugtebome groei. Hulle blare sal nie verlep nie en hulle vrugte sal nie opraak nie. Hulle sal elke maand dra, want die stroom se water kom uit die heiligdom. Die vrugte sal daar wees om te eet en die blare om genesing te bring. Kyk weer na vers 12. Weeskante op die wal van die stroom sal allerlei vrugtebome groei. Hulle blare sal nie verlep nie en hulle vrugte sal nie opraak nie. Hulle sal elke maand dra, want die stroom se water kom uit die heiligdom. Die vrugte sal daar wees om te eet en die blare om genesing te bring. Gemeente, ek glo elkeen van ons het al 'n diep dors in ons lewe beleef. Daai tipe dors wat jy wil net onmiddellik iets drink, want jy weet jy is besig om dood te gaan, so nadat jy hard geoefen het, of sommer net 'n besige dag gehad het en jy het min water gedrink. En dan is daai dorsles gevoel is iets ongelooflik. Veral as jou keel so 'n bietjie droog is ook en daai water sak jy af en dit koel jou hele liggaam af. Ek glo baie van die ken die gevoel. Ons weet ook wat die effek van water hierso in ons land is. Ons sien veral die kontras baie sterk hier in die Kaap. Op die oomblik dit reën baie, die Here het vir ons baie reën gegee weer gister en gisterand en is groen, net waar jy kyk en ons sien die effek van water, maar later, hierso Desember, Januarie, Februarie, dan is dit weer droog, nee, dan is daar weer tekort aan water en dan moet ons weer nat lê.
En so, maar die gedeelte, gemeente, praat van 'n tipe dors wat ons self nie kan les nie. En jy sal sien hoe ons daarby uitkom bietjie later. Nou, ons het nou gepraat van hierdie baie mooi beeld van water in die Bybel. Nou, Jesegiel 47, net om hierdie beeld te verduidelik en ook vir jou net te wys vanoggend en toe te rus vanoggend, dat wanneer jy die Bybel lees om te begin ontdek hoe mens hierdie lyne wat in die Bybel loop, kan sien. Want elke ding wat ons Sondag oor praat, is daar 'n lyn wat deurloop reg deur die Bybel. En Jesegiel 47 wys vir ons terug na Genesis 2 toe en vorentoe na Openbaring 22. En ons gaan al twee die gedeeltes by aanraak ook. Genesis 2, dis die skepping, God het die aarde geskep, die diere en alles gemaak en die mens. En dan kry ons hierdie beeld in die tuin van Eden, hoe die mense verhouding met God was, nee. Ons het twee weke terug ook gesê, by God, in sy teenwoordigheid, nee. Lewe en oorvloed, diere, wemel, alles is groen, die boom van die lewe. En in hierdie tuin lees ons ook dat daar 'n rivier ontspring het, wat vertak het in vier riviere, en wat daaruit gevloei het. Maar soos jy twee weke terug gehoor het, het die mens hierdie beeld van hom bietjie laat stikkend raak. Nee. Ons is weg uit die teenwoordigheid van God. Ons het nou gehoor dat daai vier, soos sê, basies vier verhoudings waarin ek en jy gestaan het, is stikkend geslaan. God met mens, mens met self, mens met natuur. Uit voeling uit, uit pas uit. Is nie meer lekker nie. En die Bybel wys vir ons baie mooi hoe dit herstel is. En dan die opbou na Openbaring 22. Maar eers bietjie agtergrond oor die konteks van hierdie gedeelte, dat jy net iets daarvan ook weet. Nou, die profeet is Jesegiel. Hy was 'n jonger tydgenoot van Jeremia, en hy is 'n profeet hier in ballingskap in Babel. Hulle is slaaf weggevoer. Jy gaan lees maar daar in hoofstuk 40, dan sê hy so mooi watter tyd dit is, nee, wat hulle daar aangekom het, of waaruit hy nou praat. So, hy sê dit was die 10de dag van die nuwe jaar, die 25ste jaar van ons ballingskap, en die 14de jaar nadat Jerusalem verwoes is. En van hoofstuk 40 af vat hierdie man met die maatstok, of met die maatlyn dan nou, in hoofstuk 47, vat hom nou in 'n gesig, of die Here vat hom in 'n gesig weg Jerusalem toe, en daar in Jerusalem wys hy vir hom nou die tempel wat nou gaan herstel wees, en hoe die tempel heilig moet wees, en watter gedeeltes daar moet wees, en hoe die kookplekke moet lyk, en die offerplekke moet lyk, en hoe die poorte moet lyk, alles dat die volk wat nou in ballingskap is moet weet. Maar goed, herstel is op pad, nee. Dis 'n troostboodskap vir hulle hierdie. Weet hoe die tempel gaan lyk, en die landverdeling. En in 47, wat ons nou gelees het saam, sien ons dan die invloed wat hierdie tempel dan in die wêreld gaan hê. En nou lees ons daar dat die water het begin deursyfer, nee, die Engelse woord is trickle. Nog 'n woord wat ons kan mee verduidelik, hierdie water wat van die tempel af deursyfer, is die klein straaltjie of stroompie wat uit 'n kruik uitvloei. En hierdie prent hierso, ek hoop jy kan mooi sien, is 'n baie mooi beskrywing van vers 1 tot vers 12 van hierdie water wat klein as 'n trickle, nee, as 'n deursyfer, as 'n stroompie uit 'n kruik uit begin deursyfer. En dan het jy nou gesien by die altaar verby, by die oospoort uit, en dit word al hoe groter en groter, naderhand is dit 'n rivier waarin hierdie man nie kan deurloop nie. En ons het gesien as hy terugstap, die invloed wat hierdie rivier in die omgewing het. Ewe skielik is bome wat groei, nee, wat heel jaar vrugte dra. Die blare het geneesingseienskappe in dit in. Die dooie see word heel. En kom ons kyk vir oggend. Net twee dinge. Eenvoudig wat ons vir mekaar moet sê. Wat is die oorsprong en die effek van die rivier? En die kerk as water, want dit is tog die metafoor. Die kerk as rivier, die kerk as stroom in hierdie wêreld. Nou, in die Ou Testament, gemeente, was die tempel was die simbool van God se teenwoordigheid. Dit is waar hy aan Moses verskyn het, en dis waar hy aan die priesters verskyn het, en op die ark en die allerheiligste was 'n teken van God se teenwoordigheid. En nou lees ons dat hierdie water begin daar, juist daar in die tempel, wat 'n teken van God se teenwoordigheid is, begin dit stelselmatig, bietjie vir bietjie uitloop en deursyfer, oospoort, altaar verby, en dit word al hoe groter. En die betekenis is groot, en is eintlik baie eenvoudig, dat
God is die oorsprong van lewe en genade in oorvloed. Goed, onthou dit, dis 'n baie eenvoudige skyfie. God is die oorsprong van lewe en genade in oorvloed. En hy wil hê dat ons dit weer belewe. Onthou, ons het dit belewe, Genesis 1 en 2, Genesis 3, toe val dit met mekaar uit, woestyn, droog, hard, sout, noem dit wat jy wil. God is die oorsprong. Genade en lewe begin altyd by God en dit vloei van hom af dan nou in die wêreld en alles wat dit aanraak, bring God tot lewe. En nie net goed wat half dood is nie, of goed wat lewe, maar nie wys of dit lewe nie, goed wat dood is. Waar daar geen lewe in is nie, maak hy lewendig nie. So ons kan sê dat God se rivier, sy lewe het transformerende krag. Nou daar bietjie, ons het nou gesê, in Genesis was daar ook 'n rivier. Die rivier van die lewe wat in die tuin en is en daai sondeval het ons gesê dussels en dorings het opgesprei, die droë harde wêreld was ons voorland. En ons lees van hierdie rivier wat is van hierdie stroompie wat 'n rivier geword het en die oewers aanraak en als groot maak en mooi maak en dit vloei in die Jordaanvallei en in die dooie see en hy moet ons stop vir 'n ouderskunde les. Net om te verstaan wat hier gesê word en ek hoop jy kan hierdie kaart mooi sien. Jerusalem daar min of meer in die middel en dan vloei hy af in die Jordaanvallei in en dan éventueel dan in die dooie see. Net so 'n bietjie iets oor die dooie see om hierdie beeld mooi te verstaan. Nou die tempel was min of meer op 740 meter bo seespieël, né? Staan Jerusalem vandag en dis waar die tempel gestaan het. Nou die dooie see vir die wat nie geweet het nie, is die laagste punt op die aardbol. Alright, hy staan op 423 meter onder seevlak. Dis die laagste punt op die aarde. Wat jy op land kan staan, maar jy's 423 meter onder seevlak. Dit beteken dat hierdie water in 'n baie kort afstand met omtrent 1160 meter val in die Jordaanvallei in wat dan afloop in die dooie see in. Nou natuurlik is dit dan nou logies dat as ons sê die dooie see is die laagste punt op aarde, beteken dit dat die dooie see nie uitvloei het nie. Later in die Bybel, as jy kyk na hierdie vorige prentjie, hierdie ene, dan is daar ook 'n profesie wat sê maar dit sal uitloop in die golf van Akaba in, maar hy het nie uitloop nie. En dit maak van die dooie see 'n plek wat omtrent 25 tot 26% minerale bevat teenoor 'n normale see, van die groot see, wat net 4 tot 6% minerale vat. En die gevolg daarvan is, dat die dooie see een plek is, en dis ook hoe hy sy naam gekry het, wat dood is. Geen lewe of vis is moontlik binne in hierdie dooie see nie. En nou kom hierdie rivier van lewe, wat vanuit God se tempel kom, vanaf God kom, en dit vloei in die dooie see, en dit spoel in, en dit maak van iets wat heeltemal dood is, lees ons lewend, en die beeld is kragtig. Nee, dit is nie dat daar so baie water ingevloei het, dat hy, weet, as jy moes nou soutwater in 'n koppie het, en jy bly dit verdun met bietjie soutwater, met water, dan word dit minder sout nie. Nee. Hierdie water het 'n krag wat transformerend is, en wat hierdie water heeltemal skoon maak, dat die dooie see so vol vis lyk, dat mense met nette dit kan vang. Nie net 'n ouetjie met 'n visstok wat daar sit nie, dis nette, hulle trek bonnels vis uit, nê. Ons kry hierdie beeld weer, en dit staan so mooi in die Segel 47, wat wemel weer van diere, wat wemel weer van vis, herstel, kom van God af. Nou, vir die eerste hoorders, gemeente, was dit 'n ongelooflike troostboodskap gewees. Hulle sit daar in Babel, hulle is in 'n woestyntyd in hulle lewe, dis droog, is bar, hulle voel ver van God af, want die tempel is nou in Jerusalem nog, en hulle vra, maar het God ons verlaat? Waar is hy? En nou kry Jesegel, bring hy hierdie boodskap, hierdie gesig, hy sê, maar hy, Israeliete, daar kom herstel, die tempel gaan herstel word, en dit gaan 'n invloed hê, en dit gaan weer great wees. Het gaan lyk soos wat het moet lyk. Maar weet jy, dit is nie net fisiese verandering waarvan gepraat word hierso nie. Van herstel en die volk sal terugkom met die tempel en dat dit invloed sal hê in die lewe nie. Nee. Gemeente, onthou bietjie, omdat ons as mense teen God gerebelleer het, nee, dan Genesis 3 rond met die sondeval, het dit ons dood beteken.
Ek en jy was mors dood. Geen lewe was moontlik nie. Sien jouself as die dooie see as jy wil. En die mense wat van toe af het ons hierdie ongemaklike dors gehad. En kyk bietjie, as jy nou die Bybel goed ken, veral die Ou Testament, dan kyk jy bietjie hoe mense van daar af net nie hierdie dors wat ons het, hierdie droogte wat ons beleef, geles kry nie. Ek die volk probeer hulle bes nie. Hulle probeer dit by ander gode gaan soek. Ons lees soveel keer, dan val die volk maar weer terug na gode. Hulle wil hulle dors les daal. Die offers wat hulle gebring het, nie, al die offers, het dit nie gedoen nie, kon nie hulle dors les nie. En dan kry ons sulke oomblikke in die Ou Testament, nie, waar God byvoorbeeld sê, maar kyk bietjie, ek is die enigste een wat jou dors kan les, en dan wys hy vir ons byvoorbeeld daar in Eksodus, waar die volk uittrek uit Egipte uit, by Mara, dan is die water bitter, dan sê hy, maar gooi jy stomp in, en ek maak het vir jou soet. Of aan 2 Konings 2, en dan is die water weer nie lekker nie, en die volk kla by Elia, en sê, die water moet lekker wees, dan verander het weer na lekker water toe. Maar dan vloei Godse genade ook verder, nie, die rivier, die Genesis begin, en het, God het nooit opgehou om in en deur ons te vloei, en ons te probeer intrek en nader trek aan hom nie, en dan vloei dit ook in die Nuwe Testament in. En het vloei sterker, en het vloei so sterk van God af, dat hy in Jesus Christus aarde te kom, in hierdie dooie wereld in. En dan kry ons weer oomblikke in die Nuwe Testament, nie, soos Johannes 4, waar Jesus sê, lewe en oorvloed en genesing lê by my. Niks anders in hierdie wêreld, hoor gou mooi, niks anders in hierdie wêreld sal jou dors les behalwe ek nie. Daai diep hartsdors wat ek en jy beleef, niks anders behalwe hy nie. Niks anders kan jou dors les en genesing bring en in 'n lewe in oorvloed vir jou gee soos hierdie pragtige beeld van Jesegiel as ek nie. En dan kry ons hierdie deel van Johannes 4 wat sê, maar Jesus antwoord daar, elkeen wat van hierdie water drink, nee, dis, hy sit by die Samaritaanse vrou en hulle praat oor water by 'n put, hy sê, vir elkeen wat van hierdie water drink, sal weer dors kry. Maar wie van die water gedrink het, wat ek hom sal gee, sal in alle ewigheid nooit dors kry nie, nee, die water wat ek hom sal gee, sal in hom 'n fontein wees met water wat opborrel en vir hom die ewige lewe gee. Dit is die antwoord op daai extreme dorsgevoel wat jy kry en het, is Christus die antwoord op dit. Een bietjie later in Johannes 7 vers 37 en 38, dan staan Jesus by die hittefees op en dan sê, as iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Met die een wat in my glo, is dit soos die skrif sê, strome lewende water sal uit sy binneste vloei. En hiermee het hy na die gees verwys, want die mense wat tot geloof van hom kom, sou die gees ontvang. En dan bou hierdie rivier op. Christus sê, hy is hierdie water, hy is die lewende water, maar dan bou dit op. En dan bietjie later, dan lees ons daar in die evangelies van 'n soldaat wat Jesus in die sy steek. En dan loop daar water en bloed uit. Nee, weet jy, is net 'n straaltjie. Maar dit is 'n straaltjie wat vir my en vir jou, wat hierdie dors het, wat so smag na water, wat geestelik dood was, 'n rivier van verlossing geword het. En na Christus se hemelvaart, dan kom die Heilige Gees, hy stort hom uit op ons, en hy woon in ons, en nou sê God vir ons, en vang, snap hierdie beeld, nou het jy strome lewende water in jou, omdat God wat lewe is in ons woon. So die antwoord, luister mooi, die antwoord op daai diep dors wat jy het, my liewe geloofsvriend, is om 'n lewe in oorvloed in Jesus Christus te vind. Daar is die rede hoekom Jesegiel 47 vir ons sê dat die water by die altaar verby gevloei het. Nee, die altaar was die plek wat geoffer was, en Christus was geoffer, en toe hy in die spies gesteek is, was geoffer gewees. En nou sê God, maar ek is die, nou sê Christus, ek is die waarheid, die weg in die lewe, en ek is die weg na die Vader, en as jy lewe in oorvloed wil hê, dan is dit deur my. Dan is hy by die altaar verby. Kop aan kop botsing met Jesus Christus, julle. Wat beteken dit?
As ons sê die Gees woon in ons, wat beteken dit vir die kerk? Wat beteken hierdie metafoor van 'n rivier of 'n stroom of water vir my en vir jou wat die kerk is? Dit beteken dat as ons sê die Gees in ons woon, dan beteken dit God woon in jou. En jy is 'n simbool van God se teenwoordigheid op aarde. OK, ryk betekenis. Dink 'n bietjie oor hierdie woorde na. Aan die een kant maak dit van jou 'n klein, kom ons noem dit 'n mini tempel waar hierdie lewende water deursyfer. Dis die bedoeling. En dis my en jou verantwoordelikheid om as waterdraer om die beter dorsles alternatief te bied vir mense en dalk jouself wat ons dors wil les by ander goed of ander mense. Dit gaan daaroor om vrede en lewe in oorvloed te laat vloei deur te verkondig byvoorbeeld. Deur te dien. Deur te help. As Christus aarde toe gekom het en een van sy hy het vir baie redes gekom en ek dink die hoofrede was om God te verheerlik en ons in te trek en weer deel te maak en kinders van God die Vader te maak. Maar as Christus aarde toe gekom het en soos 'n rivier rondgevloei het en oral waar hy gekom het lewens aangeraak het en mense begin blom het en mense begin bloei het, As ons die Gees in ons het, is dit nie my en jou taak nie? Moet hierdie belwel waarin ons bly nie soos die Engelse sê gevlat wees met riviere wat vloei en is net groen bome en mense wat aangeraak word en ja, ek dink dit is. Dit is 'n baie mooi beeld van ons land se riviere en hoe sou dit lyk as elkeen van ons hierdie stroompie wat in ons is en wat al hoe groter kan word, die potensiaal in elk geval het, as jy daar waar jy rond beweeg, daar by jou werk, in jou familie, in jou gesin, sportveld, dit 'n rivier is wat vloei en wat dit aanraak en dit verander en dit bring lewe en verstaan mooi. Ja, die transformerende krag lê nie in jou nie. Reg? Dit lê nie in jou nie. Dit bly God se voorreg wat dit deur die Gees doen, maar God raak ander mense aan deur ons. Omdat ons Christus hande en voete is. Dink jy ken hierdie liedjie van Adam Lambert, My Heart is a Ghost Town? En ek dink dis 'n baie mooi lied vandag wat net beskryf hoe dor en leeg en dood ons harte is as ons nie vir Christus in ons lewe het nie. Mense wat nog steeds baie dors is, nê, maar hulle soek om hulle dors te lê op plekke wat hulle nie gaan kry nie en ek en jy weet dit. Mense wat hulle dors wil lê op ander goed of op ander mense of in verhoudings of in niks en dan dink hulle hierdie diep dors gaan weggaan. Ek dink jy sien dit by jou werk en by jou vriendekring en ek dink jy sien dit dalk in jou gesin of familie. Sien jy hierdie dinge? Maar weer vanoggend, soos elke Sondag hier, so eenvoudig, daar's 'n beter alternatief. En jy's die draer daarvan. En dis my vraag vanoggend en die vraag is immers glad nie om ons of sal nooit mekaar skuldig hier laat wegloop nie. Maar ek wil tog vir jou hierdie vraag vra. Dit moet laat dink aan hoe werklikheid dit is. As jy sien iemand gaan dood van die dors. En jy het water by jou so baie dat dit nie kan opraak nie. Sal dit nie bitter selfsugtig wees as jy dit nie deel nie? En tog is dit nodig dat ons vanoggend hierdie gesprek met mekaar het. Want dis mense wat hier sit vanoggend wat nog dors is. En jy weet wie jy is. Wat nog nie wil glo dat Christus die lewe is nie, wat nie aan hom alleen vashou en sê deurspoel my hele lewe en verander dit deur die Gees nie, wat nog vashou aan sekere religieuse dinge of aan goed of aan mense. En ek smeek jou vanoggend op my knieë, moenie in hierdie lewe se goeders jou dors laat les nie, want jy gaan so dors bly.
Dan sal die wat volgende die sit, wat se dors geles is. En jy het dit geproe en jy het vrede en jy besef, jy het hierdie lewe in oorvloed, jy gaan dit kry eendag en jy beleef nou al iets daarvan. En vir jou wil ons sê vanoggend, dis tyd om bekers water te begin aandra. In 'n dors wêreld, selfs vir jou vyande, sê die Here. En dan is daar die wat volgende die sit, wat se dors geles is en wat bekers koue waters aandra vir mense wat sien hulle is dors. En vir ons, vir jou wil ons volgens sê, moet nie ophou daarmee nie, want jy is besig om te vloei. Volhard daarin, bou daarop. Mag God jou seën daarin. En net so, a paar praktiese dinge, net om hiermee saam te gaan. In jou optrede en in jou menswees in die week wat kom, kan ons nie net sê wees water nie, maar hoe, net a paar dinge wat jy moet in jou lewe deel van maak. En die eerste ding is wees as water beskikbaar en op die uitkyk vir mense wat dors is. Reg? Hoor mooi. Maar nie weet waar om hulle dors te les nie. En dis die ding, 'n rivier is 'n ding wat uitvloei na iets toe. Ons sien in hierdie beeld van Jesegiel 47 dat God vloei uit na die dooie see toe. Reg? Ons moet nie 'n mentaliteit hê, ook nie by die kerk 'n mentaliteit hê van kom na ons toe nie. Kom, ons gaan na hulle toe en gaan soek die mense wat dors is. En verander hulle en bid vir hulle dat die Gees ook in hulle water in hulle lewe sal deurspoel. Nee, dis een praktiese ding. Tweede ene, sien ons ook baie duidelik in hierdie teks, moenie dink dat dit wat ek doen is klein of onbenullig of weet ek probeer 'n impak maak, maar ag, ek weet nie regtig of dit regtig 'n impak maak nie. Jesegiel 47 wys dat God met klein beginne groot dinge kan vermag. Die straaltjie water wat 'n rivier geword het waardeur die profeet nie kon deurloop nie. Mense, moenie in getalle vaskyk nie. Moenie dink dit wat jy doen of dit wat jy probeer doen in mense se lewens is het geen effek nie. Want as jy dit binnen doen deur die Gees, kan die Gees al werk hy partykeer stadig en in klein hoeveelhede kan dit groot raak. En die derde ding wat ek vir jou saamvat is die troos vir jou vanoggend wat ons is nog steeds vasgevang, nê. Onthou die hele Bybel sê dat ons nog in 'n tipe ballingskap is. Ons is nog nie in die hemel nie, ons is nog nie in die beloofde land nie. En vir jou vanoggend wat hierdie troosboodskap nodig het, sê die Here die rivier sal nooit ophou vloei nie. Geloof in Christus verseker die lewe vir nou en vir altyd. Maar dit beteken nie dat die lewe gaan altyd net lekker noodwendig wees nie. Geloof is moes juist iets wat ons nie sien nie, maar ons hoop op dit. En ons het 'n hoop dat God die aarde gaan nuut maak. En Openbaring 22 vertel vir ons van 'n nuwe rivier wat hierdie lewe van gaan vloei en waar ek en jy hierdie lewe in oorvloed gaan hê, herstel soos wat God ons oorspronklik gemaak het om by hom te wees. En hou vas daaraan. Teer hierdie dinge wat ek en jy beleef elke dag, nê. En mag gedeeltes in Openbaring 22 my en jou motiveer op ons geloofsvloeipad. En ek wil vir dit net 4 verse lees. En daarna sê ons amen. En mag dit jou troos wees en mag dit wees waarin jy jou dors les en mag jy dit met ander mense deel wat so geweldig dors is. Openbaring 22 sê, toe die engel my die rivier met die water van die lewe gewys. Dis helder soos kristal en dit stroom uit die troon van God en van die Lam uit. Selfde beeld as Jesegiel. Dis in die hoofstraat van die stad aan die een kant en die rivier aan die ander kant staan die boom van die lewe en hy dra 12 keer per jaar vrugte. Elke maand lewer hy sy vrugte. Die blare van die boom bring genesing vir die nasies. Daar sal niks wees wat deur God vervloek is nie. Die troon van God en van die Lam sal in die stad wees en sy dienaars sal hom dien. En die uitnodiging hierso en ook vir volgende week as ons nagmaal gebruik. Die Gees en die bruid sê kom. En elkeen wat dit hoor moet sê kom en elkeen wat dors het moet kom. Elkeen wat die water van die lewe wil hê, moet dit kom kry verniet. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, ag Here, ons wil net vir U sê, ons eer U Vader as Skepper. As 'n Vader en 'n God wat
wat nooit selfsugtig is in sy wese nie. Here, U het ons gemaak van die begin af om in die teenwoordigheid te wees en die lewe in sy volheid te belewe. En Here, nou beleef ons dit nie elke dag. Here, maar U het ons nog nooit gelos nie. In al hierdie duisende jare wat U met ons besig is, vloei U genade nog steeds soos 'n lyn deur die geskiedenis en ons sien dit. Vader, ons sien hoe U in ons elkeen se lewe, vandat ons 'n klein babietjie is en ons gedoop is met water, of toe ons later tot bekering gekom het, Vader, en gedoop is, sien ons hoe U water ook in ons lewe vloei en hoe ons groei. En ons probeer vrugte dra, Vader, en U ken ons tekortkominge, maar daarom bid ons volgende dat U ons tempel sal maak, riviere sal maak wat in hierdie omgewing vloei. Here, ons kan nie altyd die werk van die hande sien of verstaan nie. En ons weet dat U baie keer met klein beginne groot uiteindes het en bereik. Haal ons oor, Vader, om as ons verby riviere ry hierso of stroompies, om onsself te herinner dat dit ons is. En dat ons 'n lewe van invloed sal hê. En dat ons die water sal wees en dat U die transformerende krag wat U in wat in U is en wat in U opgesluit is, deur ons sal gebruik om dit wat dood is lewend te maak. Of dit verhoudings is wat stikkend is, Vader, of dit gesinne is wat verbrokkel is, huwelike wat stikkend is, ouer en kind wat stikkend is, Vader, daar waar daar dooie dinge is, dat U dit sal lewend maak en as U ons wil gebruik, ons is diensbaar. Ons bid dit en ons vra dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Gemeente, kom ons gee die liefdesgawes nou vir die diakens of vir die mense wat opneem. En dit gaan vir oggend vir Elsie's rivier. En as ons uitstap by die deure, gaan dit vir Arsu. En dan voor ons sing, wil ek net ietsie sê oor die lied.
Ons het op die bord staan skrifruiming 8:1. Vanoggend terwyl ek deurgaan toe kom my liedjie in my kop op Psalm met wat lewe en dooie harte wek. En dis toe, maar ek het hierdie Psalm gemis. Ek moet hom sing vanoggend en toe verander ons dit. Dankie Wim en Annemarie. So kom ons sing skrifruiming 1:1 vers 1, 2 en 3. Wat so mooi oor hierdie nuwe lewe gaan en hoe geseend ons is en ek wil jy moet bietjie die woorde net weer vir jouself maak dit jou eie. Moet dit net sing nie, maak dit reg vir jou eie. Dan die seën en dan vers 7 en dan net 'n geleentheid net vir nog 'n paar afkondigings asseblief. Kom ons staan dan sing ons saam. Gemeente, ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle elkeen wees en bly. Amen. Net geleentheid vir so 3 afkondigings asseblief. Kom ons hou eers so by my, nou weer oorskakel vir die verwelkoming. Gemeente, net gee bykom. Jy sal sien in die boodskapper is daar 'n baie mooi berig ook en 'n uitnodiging.
na Real Talk toe. Nou, ek wil jy met mooi luister vanoggend en lees ook dit wat het is, maar ons het 2 weke terug, het ons hier so gepraat oor mure afbreek en dat ons mede mure afbrekers moet wees, ook in ons land en wat versoening betref. En ek denk ons allemaal sal verstaan en weet dat die rasse kwessie in ons land is besig om 'n hoogtepunt te vier. Ook na aanleiding val voor die verkiesing ook en nou na die tyd, dinge hou nie op nie, dinge raak, voel of het erger raak. En Real Talk is 'n poging om te sê, maar hoe kan kerke begin hande vat en net mekaar se stories begin hoor of perspektiewe begin hoor binne 'n Suid-Afrikaanse konteks. So wat dit gaan wees is, daar's 2 aande wat ons gaan hou. Dis die 24ste Augustus, dis oor 10 dae van nou af, is die woensdag aand is hier in ons gemeente, in ons kerkgebou, is daar 3 panelist, wat is die Afrikaans? Help my? Panelede, goed. Wit panelid, swart en bruin. Dis mense wat hulle perspektiewe gaan kom deel. En die gedagte is dat en die mense is allemaal gelowig is wat dit kom doen. En dit is dat ons kyk, maar hoe kan ons, as ons mekaar se stories verstaan, en mekaar se perspektiewe in ons huidige konteks verstaan, hoe kan ons brug bou? En sê maar Christus het die mure afgebreek, wie is ek om mure te bou? So ons nooi jou na hierdie aand toe, na die 2 aande toe, want die volgende aand by His People, by N1 Stad, is die volgende aand weer 3 paneellede, wit, bruin en swart, wat weer dit doen, en dis ander mense, wat ander perspektiewe gaan gee, en ander stories gaan deel, en ons gaan kyk, hoe kan mens dit versoen? As jy kan lees daar in die boodskapper, nooi ons jou uit na 'n eerlike gesprek oor ras, en ja, dit gaan 'n konfronterende aand wees. Ja, dit gaan nie lekker wees om dit te hoor nie. Nee, verseker nie, dit gaan 'n harde aand wees. Maar ek dink dit is baie keer nodig om dit te hoor, want ons leef in hierdie land, en ek dink dis tyd dat kerke begin hande vat, om te kyk, maar hoe kan ons hierdie ding oorkom? So ons nooi jou uit, dis vir 2 ure lang, van 7 tot 9, ons het koffie en tee, en ietsie te eet gereed ook vir na die tyd. Johan Erasmus, julle sal onthou, wat hierdie apologetiek praatjies gedoen het, is een van die aande by ons gemeente ook daar. En ek dink is tyd dat ons 'n bietjie hande vat. So ons nooi jou, kom ons sit hierdie kerkgebou vol as dit kan, sal wonderlik wees. Ons het ander kerke ook genooi, ons buurgemeentes, daar kerk in Protea Vallei, so, en nooi jou vriende ook. As jy weet, almal is baie welkom, ons kan die plek vol sit, ons gaan 'n verhoog hierso bou, en my stoele, en ons gaan 'n bietjie brug bou, dis die gedagte. Goed, dis genoeg van hierdie PowerPoint. Nou wil ek asseblief vir u voorstel aan Eddie en Jolene Williamson. Dit staan in die boodskapper as koetsie. Dit is 'n drukfout. Williamson, Eddie, ek het julle gesien daarso. Wil julle net vir ons net vinnig opstaan? Julle is nou daar in die hoek in. Maar dis Eddie en Jolene, hulle is van Woester af en hulle het nou hier by ons omgewing ingetrek, besig om huis te restoreer en hulle trek een van daai in Stellenreach in. Dit is wonderlik om julle te ontmoet. Ons sien uit ook na julle saamwees met ons hierso en mag julle by Belwel Oos ook soos in Woester julle gawes uitleef as die Here julle roep. Baie welkom by ons en skakel gerus in hoor. Gemeente, ek herinner net volgende naweek is nagmaal, ook 'n groot hoogtepunt vir ons. En dan let net op dat die erediensttye skuif van 1 September af weer terug na 9:00 toe. Ja, en dis dit. So asseblief onthou Real Talk oor 10 dae in hierdie kerkgebou en by His People.